Die lewe is 'n kaleidoskoop van verhale, avontuur, liefde en uitdagings. Elkeen neem ons na plekke wat ons louter tot wie ons werklik is. Ek is Lizet Volkwyn. Welkom by 'n verhaal soos myne. Vandag se onderhoud is vir my 'n absolute voorreg om met 'n powerhouse in haar eie reg mee te kan gesels. Vandag gesels ek op 'n verhaal soos myne met Renske Lammerding, ons eie housewives van Pretoria. Renske, baie welkom vandag. Baie dankie Lizet, dis 'n voorreg om hier by jou weer te kan wees. Dit is my so lekker om te gesels en met mense te gesels wat 'n pad gestap het, wat 'n verhaal het om oor te vertel, waar mense nou gaan kyk en sê, ek kan daaruit iets leer. Nou, Renske, ons weet nou al, ons almal ken jou natuurlik van The Housewives af, en ons wil nie daarop hamer en sê, housewives nie. Maar daar het ons op besef, mense het 'n paar triggers, wat 'n mens baie keer wegsteek, as jy skielik gekonfronteer word met goed. Vertel my 'n bietjie van housewives en waar het daai konfrontasie triggers vir jou begin wakker word? Ek dink eintlik het ek myself beter leer ken op 'n housewives om die waarheid te sê en te besef ek het eintlik triggers en dis eintlik iets waarmee ek baie aan gedink het voorheen nie. So ek dink die eerste ding wat ek gekonfronteer mee was toe ek aangeval was deur Mel en op die spot gesit is en ek besef het, hoorie, ek voel amper soos 'n kind wat hierdie persoon my praat, voel vir my amper of sy op my skree en ek het nou gesien sy het nie regtig geskree nie. En dit was vir my nogal, ek was uit my diepte uit eerlikwaar. Ek was die oudste kind, baie Potch Afrikaans groot geword, so daai tyd is kinders gesien en nie gehoor nie. Ek was skaam skool toe, ek het my niggie was my maatjie gewees. So ek het nooit vriendinne gehad wat my eintlik met my beklei het nie, of as iemand dit sou doen, sou ek nie eintlik met hulle vriende gewees het. Ja. En as ouer persoon besef ek ook, ek het my lewe eintlik so geleef, ek het nie sulke vriende nie, ek vermy sulke mense. Ja. So ek het nie die tools daarvoor gehad om eintlik vir myself op te staan nie, ek het dit ook nie op skool kon doen. En terwyl ek daar gesit het en nie woorde gehad het nie, eintlik verlof soos 'n kind, het ek besef, ek het ook net vir my kinders geleer, en dit was amper vir my die ergste van alles. So ja, dit was interessant toe jy my gekontak het, daar het verskriklik baie mense my gekontak wat wil help en so. En jy het vir my gesê, jy kan sien dis trauma met konflik. En ek het nooit so daaraan gedink. En ek het mooi gaan kyk wie jy is, want allerhande mense wil allerhande goedjies weet, en besef jy's legit. Ek sê, ja, kom sien, ek gaan hierdie ding doen, ek wil dit onder die knie kry. Ja. So, ja, ek het besef, ek het definitief trauma met konflik, maar dis nie dat ek verskriklik afgeknou is of iets. Ek dink ek was maar net 'n sensitiewe kind, jy mag nie teruggepraat het nie, jy het nie die tools geleer om regtig jou sê te sê of jouself op te staan nie. En as jy in so 'n situasie kom as groot mense soos jy my geleer het, dan voel jy eintlik presies soos wat jy toe as 'n kind gevoel het. Presies, en dit is die grootste uitdaging wat ons besef nie, die reaksie wat ons vandag mee doen, en die goed wat ons regtig na ons hart ontstel, is gewone programmering wat ons gehad het van kleins af. Weet jy, dit is 'n sekere manier wat sekere goed gebeur het. Ek is nie goed genoeg vir ma en pa as ek nie hulle oortuig dat ek 'n prestasie tipe ding doen nie. Of, soos jy presies sê, my maatjies was mense wat met my moes vriendelik wees. So ek leer nie daai konflik nie, en ek word ook geleer dat as hulle nie met my vriendelik is nie, is dit nie my skuld, dis eintlik hulle skuld, want hulle is net lelike maatjies nie. En nou skielik kom ek in 'n omgewing waar ek as 'n volwassene goed moet doen, en elke keer wat ek reageer ek eintlik van daai klein dogtertjie wat hier binnekant my sit, en sê, hoe hanteer ek dit? Wat was vir jou uit jou lewe, as jy terugkyk na jou verhale wat jy gedoen het, die reis wat jy gestap het, wat sal jy terugkyk en sê, daai was vir my triggers, en ek moes dit omswaai en goed om vir my te werk? Ja, as ek nou so die feit ek moet sê, verseker die konflik ding, definitief ook 'n boodskap van nie goed genoeg wees nie, en dit is nie iets wat spesifiek vir mense gesê is nie. Ek dink, as mens 3 kinders is, jy gaan maar net aan en doen goed en kry nie noodwendig al die erkenning nie, en as jy sensitief is, dan ervaar jy dit so. Ja. So skaamheid is baie keer te doen met jy glo nie genoeg in jouself nie. Ja. So dis definitief iets wat en dis ook hoekom ek housewives gedoen het. Ek het besluit, ek moet myself 'n bietjie uit my comfort zone uitkry. Ek staan hier by Mrs. Globe en ek moet voor die verhoog staan en met mense praat. En dit is vir my verskriklik ongemaklik. Ek voel ook weer soos 'n skoolkind. Ek gaan myself push. En vir ons is ons gesê, dis vir vrouens wat 'n verskil maak, en ons gaan charity doen en ons kan nice goed. Ons gaan ons besighede adverteer, so ek het daar blindelings ingeloop. As ek geweet het, sou ek nie. Agterna is ek baie dankbaar daaroor, want
ek het goed vir myself geleer en vir ander mense geleer wat ek nooit andersins sou nie, of dit sou my baie jare gevat waar. het, ja. En dit is presies wat ons moet doen. Ons moet baie keer inklim of inspring in 'n situasie wat ons nie mooi van weet nie. Of sê, weet jy wat, hier druk ek myself en ek verskuif my grense, al voel ek in my diepte in. Want as jy mooi aan terugdink, en ons het dit bespreek ook op 'n stadium, al het dit vir jou gevoel op daai oomblik dat jy in jou diepte was. Jy was net eerlik tot wie jy is. En ons moet dit baie keer nie vergeet nie. Ons is so geneig om onsself te hamer op 'n situasie en te sê, ek het iets verkeerd gedoen, want ek voel soos 'n klein dogtertjie in daai situasie, maar eintlik het jy jou man gestaan, of ek sê jou vrou gestaan. Ja, stil bly is ook 'n antwoord baie keer. Absoluut. Ja, as jy nie die woorde het. Dit is maar- waar jy moet gaan en jou toe. So wat sal jy vir iemand wat vandag daar buite kyk en sê, weet jy, ek is 'n skaam persoon as 'n reël. Ek voel soos 'n introvert. Ek is nie een wat maklik met mense gesels nie. Wat sal jy sê moet hulle vandag doen om te sê, doen dit met selfvertroue? Ek dink wat ek myself geleer het later toe ek begin werk het in apteke en so aan is om te besef as jy met mense gesels of vrae te vra, dan sit jy eintlik die woorde in die ander mense se monde eers en jy kan luister en dit is amper 'n skill wat jy ontwikkel. So ek het nou al baie lank al daarin geoefen, so dit is nie meer vir my erg om met mense te gaan praat nie. In 'n groep is ek definitief nie die een wat daar gaan tricks uithaal en snaakse goed doen nie, maar one-on-one of iemand wat ek goed ken waar ek gemaklik is, kan ek nogal my grappietjies maak en my dingetjies doen. Maar ja, my kinders is ook altyd so, hulle is definitief ook, maar ek dink ja, ons hele gesin is so half so, as jy waar jy gemaklik is, daar is jy meer jouself as wat jy tussen mense is, en ek dink dit is net op vandag se lewe. Mense word so geoordeel en gejudge oor wie hulle is en in die samelewing wat mense is en op social media. So ek dink almal is nogal of bewus oor sulke goed. So jy hou jouself eintlik ook maar net veilig by mense by wie weet jy is veilig. En die waarheid is, elke een van ons voel so. So dit is nie net jy wat daar by die huis sit vandaan en sê, weet jy wat, daai mense is so, it is all together. Dit is nie waar nie. Weet, elkeen van ons gaan deur daai van, ek vertrou jou nie, want as kind het ek daar seer gekry, of ek het geleer as ek te vriendelik raak met mense, gaan hulle oor my loop. Maar hier is die crux. As ek daai approach die hele tyd gaan hê, hoe ver gaan ons regtig met mense kan daai koneksie kan bou? Hoe gaan ons moet eerder gaan en sê, kom ek bly wie ek is. En as jy nie vir my hou nie, dan weet ek, jy het nie dieselfde kernwaardes as ek nie. Ek kan nie in daai tribe in beweeg nie. Wat sal jy sê, het jou gehelp om te begin beweeg en sê, weet jy wat, ongeag of ek dink, jy hou nie van my nie, kan ek nog aanbeweeg? Ek dink, soos het my regtig verskriklik gehelp om te besef, ek het nooit besef, mense praat so baie van ons nie, maar wat mense ook al te sê, het baie meer met hulle uit te waai as met myself. En om genoeg vir jouself so te kyk op openbare TV, maak jou eintlik, ek dink dit desensitiseer jou. So dit is nie meer so cringe en jy aanvaar jouself eintlik beter vir wie jy is. Dit was vir my goed gewees en ek het ook besef, soos wat ek gemaak is reg, dis hoe die Here my gemaak het. Ek aanvaar dit so, kan verbeter daai 1% beter elke dag soos jy. Mens leer. Leer uit jou foute, probeer weer. Ons almal is mense, ons almal het foute, ons het almal probleme. Solank ons net iets daai leer en ek dink ook jy weet wat jy oor sukses ook al gepraat het. Ja, ek het dit eintlik in 'n ander gesprek gehoor, maar vroeër jare dink ek as jy jouself nog wil bewys en jy is nog jonk of so iets, dan is sukses baie wat die wêreld verwag van sukses en ek was bevoorreg dat my man ontsettend suksesvol was en daai lewe geleef het, maar op hierdie ouderdom is sukses vir my eintlik meer om significant te wees, om 'n verskil in iemand anders lewe te maak. Oor hoe jy ander mense laat voel oor hulle self as hulle by jou was of om 'n beter mens agter te laat. Mense onthou hoe jy hulle laat voel het en nie wat jy gesê het of wat jy gedoen het nie. Dis so waar. En sodra jy begin daai konsep verander om te sê, dit gaan nie oor wat hulle verwag of wat ek dink hulle verwag ek moet optree nie. Maar ek begin optree soos ek voel. So ek voel nie baie lus om vandag joviaal te gesels of iemand te motiveer of fantasties te voel nie. Of andersins, ek voel dalk vandag om rustiger te wees. Of ek voel dalk nie so vol selfvertroue nie, maar ek erken wie ek is, ek ontferm wat ek is,
en ek gaan net wees wie ek is, dan outomaties begin jy dit aanvoel. Want persepsie is natuurlik projeksie. Sodra ek dink, jy dink nie ek is so oulik nie, dan gaan ek begin terugtrek. Jy weet, dit is wat ons gaan doen. En voor jy weet, dan kom ek en jy hier, en jy dink, wat is fout met my vandag, dan trek jy, en voordat het ons glad nie gesprek nie. En dis wat ons moet besef. Ons moet besef, ek moet wees wie ek is. En as mense elke keer daardie consistency van jou kan sien, dan weet jy kan vorentoe gaan, want mense aanvaar dan, vandag as jy nie in 'n goeie by nie, maar as jy nie die eers het of nie lus het vir mense nie, dis net, dis hoe sy voel vandag, want dis hoe sy altyd bly. Ja. Stem jy saam? Ja, nee, daai ding is vir my ook baie belangrik om true to yourself te wees. Niks pretensies nie. Ek dink dis wat ek die meeste haat. Van niks van daai nie, van pretend, van mense wat pretend. Ja. Mense wat pretend alles gaan goed of hulle het nie probleme nie of alles is volmaak. En nie iemand anders ook net die son oor hulle sien skyn. Ja. So ek dink ook, jy weet, soos jy sê, dis jou tribe. Mense wat jy aanvaar vir wie jy is, hoe jy is, wanneer jy is en gemaklik by jou is. Dit is jou mense wat dieselfde waardes het as jy. Wat is die grootste uitdaging vir jou ten opsigte van mens wees? As jy by mense kom wat jy voel jou klaar oordeel. Hoe hanteer jy dit? As jy nou vir iemand moet advies gee buite kan sê, as jy by iemand kom wat vir jou hierdie totale fakeness gee, en dan sê vir jou, weet jy wat, maar jy weet ook hulle het so half van hulle praat agteraf, en dan is hoe hanteer jy daai konflik, of hoe hanteer jy daai persoon om te bly wie jy is? Jo, dis nog 'n vraag. Dink ek moet na jou toe kom vir daai, Maar ek dink om net jouself te wees en dit maak eintlik nie saak wat daai mense dink of hulle optrede is. Ja. Jy weet dat jy weet dit het eintlik niks met jou uit te waai wat hulle doen of dink nie. Ja. Maar ek sal nie sê ek het 'n tool om daai te hanteer nie. Ek dink ek bly eintlik outomaties weg van sulke mense af. Ja. Nog steeds. Dit is net gemakliker mense hou dit is mos maar jou mense. Natuurlik, en dit is presies jou grootste uitdaging. Mense wil altyd gaan en sê, kom ek vermy hulle, maar nou is hulle in jou gesig. Ja. En hier is die grootste ding wat 'n mens altyd moet onthou. Jy moet altyd vir jou vra, wie is jy? Is ek daai tipe mens wat wil pretend? Wil ek voorgee dat ek nie hierdie persoon is nie? Wil ek hê mense moet iets anders vir my dink? Dan moet ek sê nee, ek bly wie ek is. Dan moet ek vra, wat is die realiteit? Die realiteit is ek gaan met jou gesels nou, maar jy is nie my tribe nie. Ek gaan nie met jou môre vriendinne wees nie, maar vir nou moet ek met jou gesels, so ek gaan skaflik wees, want my kernwaardes wys respek. Ordentlik, ja. Die derde vraag wat ek myself moet vra is, hoe gaan ek my toekoms dien? Weet, ek kan nou wegstap, jou ignoreer, en dan kan hulle dalk 'n ander storie versprei, of wat ook al, of ek kan sê, kom ek wees wie ek is. Ek is beleefd, ek gaan jou nie naby in my binnekring toelaat nie, maar ek kan met jou ordentlik gesels, sodat ons hierdie gesprek kan uitvoer, dit wat verwag word van ons kan uitleef, en ons kan aanbeweeg. Ja, en skielik oppervlakkig. Ja, en dan verander die prentjie, want baie mense sê, ja, maar oppervlakkig is ook fyn. Wel, vertel jy jou diepste geheime vir elke persoon wat jy ontmoet. Sal dom wees. Ja, presies, jy doen dit nie. Jy gaan en ek gaan beleefd met jou gesels, wat beteken, hoe gaan dit met jou? Hoe lyk die weer? Wat was jou opwinding van die dag? Ensovoorts. Daai is beleefdheid. Dis natuurlike beleefdheid. Ja. En as jy daai as 'n geheel persoon natuurlik beleefd is, het jy eerlik gebly wie jy is, ongeag hulle reaksie. Ek dink dit is seker maar my triek, sonder dat ek besef dit is 'n ding, maar ja, dis maar wat mense doen. Dis wat ons moet besef. Jy het geen beheer oor hoe ek gaan reageer. Ja. So al trek ek my gesig, al dink ek, wat het jy nou gesê? Ja. Het jy beheer daaroor? Ja, net oor hoe ek reageer. Dis hy. En as jy dit kan doen, dan verander die hele prentjie. En dit is waar ons eintlik moet gaan. En dis wat jy nou dese sê, weet, ek bly wie ek is. En as jy nie van my hou nie, is ek bitter jammer vir jou. Ja. Dis jou probleem. Fokus op jou eie kernwaardes en wie jy is en probeer daai beste mens wees wat jy kan wees. Is Ongedwongen. Jou geleer het. Reeds gesê, weet, as ons nou kyk hoe die pad wat jy gestap het en hoe jy gegroei het en goed. Watter boodskap gaan jy vir mense buite kan gee om te sê, weet jy wat, as jy vandag konflik het, en jy kan besef dit kom uit kinderdae uit, of wat ook al, wat sal jou advies aan hulle wees? Ek dink, as ek nou weer hou soos ek moet doen, en ek is weer in dieselfde situasies, dink ek sal eintlik nogal begin lag oor party van die goed en sê, jy weet, jy praat nou eintlik meer oor jouself as oor my, of dit sê baie meer van jou as van my. Ja. Ek sal definitief nie meer gestres voel daaroor nie, en dit nie as 'n persoonlik opvat nie.
ek dink mens moet jouself uit die situasie uitkry van hoe hard die persoon praat, en probeer meer luister wat hulle sê. Ja. Nie soos die kind wat eintlik glad nie kan hoor nie, want jy voel te ongemaklik nie. En as dit ook vir jou te ongemaklik is, kan jy jouself eerder uit die situasie uit verwyder en sê, hoorie, so as jy sommer praat, ek glad nie konsentreer nie, of weet jy wat, dis vir my baie respekvol nie, so ek sal met jou praat later as jy afgekoel het. Dis wat ek nou sal doen, of ek sal regtig dalk 'n bietjie lag oor party van die goed wat gebeur het, in retrospek. As dit nou weer moet gebeur, sal ek dit baie anders hanteer, want ja, ek het definitief baie geleer uit dit uit. Dank aan jou, onder andere. En dit is so waar, jy weet, sodra jy begin besef, kom ek word wie ek is, verander die prentjie. Ten laaste Renske, het jy 'n boodskap vir iemand aan die buitekant wat vandag sê, ek voel nie so gemaklik om my vriendinne of mense nie. Wat gaan jy vir hulle sê? Ja, ek dink mens moet aan jouself gaan werk, en ek dink definitief, mens kan boeke lees, of jy kan iemand gaan sien, soos onder andere jy, om agter te kom wat dit is wat jy so laat voel. Hoekom voel jy nie goed genoeg miskien nie, of so, kom agter wat dit is wat daar agter sit, en werk daaraan. Want dit hou jou terug in die lewe, en dit is onnodig. So, ek is regtig dankbaar ek het dit gedoen. Die lesse wat ek daar uitgeleer het, is ongelooflik baie, oor mense, oor myself. Sit jouself bietjie daar buite, waar jy ongemaklik is, want dis waar jy gaan groei. Dit het ek definitief geleer, en ek het dit geweet, maar ek het nie besef hoe erg nie, en ek het ook nie besef hoe ongemaklik nie. Maar, ja, vra vir mense as jy ongemaklik is, dat hulle die goed antwoord, in plaas van dat jy oor jouself praat as jy ongemaklik is, en wees ordentlik, wees wie jy is. Absoluut, baie dankie. Nou daar het julle dit. As ek begin wonder wie ek is, en ek raak ongemaklik, of ek is in 'n konfliksituasie wat ek nie weet wie en waar ek pas nie, en ek wil net uithardloop, moet jy begin besef, raak stil binnekant, word wie jy is. Onthou, herinner jouself dat jy 'n unieke mens is, wat iets het om te offer, en daai mense moet dit net dalk nodig om te hoor waarheen jy gaan.